Leeu's kan vir dae aaneen aan 'n groot karkas vreet. In die warm Afrika klimaat besef mens gou dat dit beter is om liefs bo die wind van so 'n verrottende vreetvangs te bly. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Openbaring 3 vers 17. In die afgesonderde en geseënde Sabbatsure het jy vandag geleentheid om jou geestelike honger by die Here met vars voedsel te stil, sodat jy van jou stank kan ontkom. Jesus stel dit so: Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Johannes 6 vers 56. Geseënde Sabbat.